Wie praat nou? Dis Karel van Vollenhoven hier. Ek weet nie of Antie my onthou nie. Ek het omtrent seker 15 jaar terug laas met julle gepraat. Die van Vollenhoven? Ja. Ja? Dit is nog die tyd toe Antie ook met die stene deur mekaar was, né? Nee? Ek is nou maar 'n jaar hier af daarvan, maar my man is al 11 jaar dood. Ja, Antie, ek soek van die stene. Ek wil 'n nuwe huis bou, so 30,000. Jong, jy moet my seun bel. Ag nee, Antie, ek moes nie vir Antie se seun nie. Ek wil met Antie praat. Ja, maar jy sal nie meer met my reg kom nie, want ek het nie meer 'n lorry nie. Maar het Antie nie 'n kontak daar nie? My seun is die enigste kontak. Maar waar is hy blou lorry van familie? Hy is mos lang kan verkoop, hy is mos... Ek sê hom ons jou kerel is 11 jaar al dood. Maar ek het dan vir Antie gesê daai tyd, ek gaat kom weer bel van nog bak stene. En nou sê Antie vir my, Antie verkoop die lorry. Nee, ek is al jaar en 3 maande al af van die lorry saam. Maar hoe kan Antie die lorry verkoop as Antie weet, Antie het nog customers? Ek het nie die lorry verkoop nie, die lorry behoort aan my seun. Maar Antie, kan Antie nie vir my een ding wendel vir bykie bakstene nie? Nee jong, ek kan nie, jy moet maar met hom self praat. Vir wholesale? Sy nummer is 7220. 7280. 08. 720880. Oh, 7208. Sê net stadig, Antie. 7. 22. 08. 7 22 80 of 08, Antie? 08. 7 22 08. Ja. Okay, Antie, maar Antie kan my nie help nie. Nee, ek kan niks aan jou doen nie. Maar Antie, ek en Antie en dan ek het so lekker daar gekuier altyd en nou stoot Antie my van die katel af. Tannie Mien was briesend en ons het begin twyfel. Was het nou 08 of was het 38? 7238. Hallo, is dit die man van die bakstene se huis? Dit is weer Tannie Roberts hier. Huh? Dit is weer Tannie Roberts hier, jy het aan 38 gebel. Nee, maar dit is die nummer wat Antie vir my gegee het. Man, ek het gesê 08. En Antie, spel hom net weer asseblief. Oh. 7. Ja, 7. Double 2. 0. Maar Antie is dan 3. Nou ja, maar dit weet my ook, maar ek is 3, maar my seun is 0. Hoe sê Antie? Antie is 0, nee, hy is 3. Ek is 3, en hy is 0, jy kom nou hier by my uit. Hoe is ek nou weer by die Antie wat nou so ongeskik was? Hoe ongeskik? Ja, maar Antie is een van my ou vriendinne. Nee, meneer, jy moos my weet jy dit? Wil jy my seelse nummer help, wil jy om nie neem? Asseblief, net weer starig, Antie. Ja, ja, meneer, want ek het nie lust daarvoor. Geen net weer vir my die nummer. 08. 7 22 08. Ja. Antie, weet Antie wat? Ja, ek weet nie wat. Ek het hom nou, Antie. Daarvoor, hoor. Dankie, Antie. Okay, folks. Goodbye. En toe, daar die lekker bekendmaking. 7238. Hallo, Tannie Roberts. Ja? Hoor, is Tannie baie kwaad vir hy ou wat nou so baie nonsens gepraat het? Ek is nie kwaad nie, weet ek. Ek is een vrou wat nou nie kwaad wil nie, maar... Ek het my onmiddellik so vererg, ek kon my beskik nie waar ek staan. Hoorie Tannie, dis Leon Schuster hierso van die SAIK. Jy hoor nie staan om die nonsens praat nie. En nou? Nou wil ek het uitsaai. Wat wil jy uitsaai? Nee, alles, maar die vloekwoorde sal ek toesmeer. Een bekende joernalis van Pretoria het die weggebaan vir Tantmien se tweede slaggat. Hallo, my vrou? Mevrou Robert hier! Hallo, ach, mevrou Robert, excuse, laat ek jou blij. Ek wil net vir jou baie geluk sê met die prachtige ding in die courant en op die radio. Nou, dankie, wie is jy? Dit is Brampie Willemsen, jy sal van Hartebeespoort wat praat. Brampie Willemsen? Ja, ek het gepraat met die man van die courant wat jou artikel geskryf het, jy weet. En toen hy vir my jou nommer gegeen, toen ek gestrand en weer vanmiddag na die story geluister, ek dink dit baie oulik. Wat dink jy so? Ek dink rechts nog dit baie, baie oulik. Ach, jy. Wat jy mevrou Robert sê? Jy is daar maar met man tevrede, ne? Hoe sê mevrou?
Ek sê jy is met min tevrede. Nee, mevrou, maar ek moet regtig vir jy sê, dit was prachtig. Jy weet, ek kan vir jy sê, jy weet, ek is hier by jou ouwe thuis en die mense het dit verskriklik baie geniet. Nou ja, maar dit is gaaf. Laat hulle dit geniet het, ek is blij om dit te hoor. Willie, kan ek maar sê, Mien? Ja, sê maar Mien, as jy wil, maar ek weet nie of het jou sal pas nie. Willie, Mien, sê my net, die story van jou wat in die courant was, hoe lang het jy met die lorries gery? Oor die 40 jaar. Nou, en vandag kan jy nog lorries ry? Natuurlijk ja. Jy weet, ek was op my dag self een bouwcontracteur in Bloemfontein. Wow, en toe moes jy ingeen oor jou stem aangegeen. Nee, my stem het al nie, jyltemal, ek leen net bykie aan die laryngitis, jy weet. Aan wat nou goed? Laryngitis. Meryngitis. Nee, laryngitis. Laryngitis. Ja. Dis seker een p***ing waar jy moet voor gaan leen, jong. Hoor die minie sê net vir my. Kan ons nie dalk op een of ander stadium mekaar beter leer ken nie? Want ek is ook eenzaam, ek het niemand in die lewe behalwe my kleinkinders. Nee meneer, ek stel nie belang. Ach man, die courant het hulle dan gesê, jy soek een man. Ja, maar ek soek een man wat lewendig is, jy sal nie hou by my nie. Ach nee meneer, ek is man net 67, asseblief man. 67? Huh? Is jy 67? Ek is nou 67 en ek sien hulle sê, jy is maar net 64. Ja, maar jy sal nie by my uithou nie, ek kan het soma in jou stem hoor. Hoe sê? Ek sê, jy sal nie by my uithou nie. Hoe kom nie, Minnie? Ek het nou te veel gus nog aan my en jy is klaar gedaan, ek kan het hoor. Ach, Minnie. Nee, waar het wil jy my ontmoet? Ach, Minnie, kijk, ek weet nou min of meer, die man het vir my verduidelik waar jy bly. Maar is al, meneer, laat ons hier praat, gesprek kort maak, want ek is aanstaan. Weet jy nou waar ek bly? Ek weet dus hier min of meer op die Delmaspad. Ach, nee, hulle gepraat, man, is hier op die Boekenhout Kloospad. Boekenhout? Boekenhout Kloos. Hoe? Boekenhout Kloos. Ach, Mien, kan ons nie probeer om op ons twee se oud dag dalk ietsie te doen om 'n vriendskap aan die gang te sit nie? Wat ek gedoen wil hê, sal jy nie gedoen kry nie. Ach, Mien, asseblief, ek is eensaam en ek vra jou nou mooi vandag, wil jy nie vir my 'n ontmoeting met jou reël nie? Nee, dankie tog. Ach, maar hoekom nie? Dankie tog. Nee, dankie hoor. Hoekom nie, Mien, sê my net hoekom nie? Ek kan hoor aan jou stem, jy sal nie uithou by my nie. Ach, Mien, alsjeblief, dan, ek is verskriklik eensaam. As jy nou gaan heiland, bespreek ek my vrachtig. Ach, Mien, alsjeblief, dan, kan ons nie so'n dingetjie reël nie. Petens, ek sal het nooit maak met jou nie. Kan jy motorkar drijf? Hoe? Kan jy kar drijf? Ach, Mien, ek het nog net een arm, ongelukkig, maar ek kan daarom nog mooi sien. Dat ook nou. Het jy net een arm? Ja. Nou waar het meer wil jy my nou vasthou? Ach, Mien, alsjeblief, toch kan ons nie. Moe nie daar oor waar nie. Jy het zulke mooi groot hande. Jy kan nie vasthou werk doen. Ja, maar ek wil nie al die vasthou werk doen nie. Mien, sê my net, kan ek vanavond vir jou kom keier? Ja, ek is te besig. Wel, dankie, jy kan maar so een ander hand kom. Hallo, Tannie Mien. Wie praat nou? Dis weer Leon, Tannie Mien. Nee, jy praat nou